So die maan het geen lig nie. Die maan weerkaats die son se lig. So die maan het geen doel sonder die son nie. So het ek en jy geen lig, geen doel, geen asem. Asem, woorde, sonder die Here nie. Die Here gee vir ons die krag, gee vir ons die lig. Ons is hier om God se lig te weerkaats. Die maan het geen doel. Hy beteken niks sonder die son. Die maan kort die son se lig, sonstrale, om dit te kan weerkaats. So, vandag gaan nie oor my nie, vandag gaan nie oor jou nie, vandag gaan oor God. Ek weerkaats God se lig. Baie keer vir ons, Here, hoe kan ek meer suksesvol wees? Here, hoe kan ek bless my finances? Here, bless my, help my. Hoe kan ek suksesvol wees in my lewe, in my besigheid, in my werk, in my loopbaan? Of, Here, gebruik my. Here, gebruik my in hierdie wêreld. Help my, gebruik my, gebruik my, Here. So, wat is die key? What is the key to that? What is the key to be successful? Josua 2. Sorry, Josua 1 vers 8. Hierdie wetboek moet die rigsnoer wees van alles wat jy sê. Oordink dit dag en nag. In Engels staan daar: This book, keep this book always on your lips. Meditate on it day and night. Day and night. Always on your lips. Then you will be prosperous and successful. Dit is hoe mens sukses behaal in die lewe. Dit is hoe ons suksesvol is, is hoe die Here ons gebruik. Dit is hoe ons prosper. Dit is hoe ons lig kan skyn. Dit is hoe ons krag kry. Is deur elke liewe dag te mediteer op die woord van die Here. Mariam, sy was omtrent so 15 jaar oud gewees toe die engel Gabriël aan haar verskyn het. So dink gou, jy's jonk. Jy's beloof, jy gaan nou trou, jy het jou hele lewe voor jou. Jy jou hele lewe, jou droom troue. En daar verander haar hele lewe. Sy het gesê, Here, U wil. Nie my prentjie wat ek vir my lewe het nie, nie my prentjie wat ek vir my finansies het, vir my loopbaan het, vir my kinders het nie. Here, U wil. En ek dink Maria het 'n baie moeilike lewe gelewe in die natuurlike, in 'n natuurlike oog. Sy kon nie daai lewe lewe sonder elke dag mediteer op die woord van die Here nie. Sy het dit genodig gehad, die krag van God nodig gehad. In Lukas 2 vers 8 tot 20 staan dat Mary pondered on these words. Wanneer die engel haar verskyn het, wanneer die shepherds na haar toe gekom het, wanneer die Here met haar gepraat het, sy het dit vasgehou in haar hart en sy het op dit gemediteer, sy het op die woord van die Here gemediteer om haar krag te gee om aan te hou. En baie keer lees ons die Bybel en dan lees ons baie keer lees ek die Bybel en dan sal ek lees. Okay, cool, ek verstaan. Och, die Here is amazing, die Here is awesome. Great. Here, ek verstaan nie wat hier aangaan nie. Ek verstaan dit nie. Ek weet nie. Hierdie goed, ek dit maak net nie sin vir my nie. Maar weet jy, soos jy lees, val daai woord, daai saad in jou hart in en dit gaan daai saad pad grond en dit gaan vrugte dra. Baie keer as ek so op daai oomblik kom wat ek sê, Here, ek verstaan nie. Dit is jou maatjie die Heilige Gees wat jy outomaties en sê Here help my, gee vir my insig, gee vir my wysheid. Ek verstaan nie wat hier staan nie, maar ek weet dit kom van U af, want dit is 'n lewende woord. Dit is 'n asem, dit is God se asem, se lewende woord wat hier in my ingaan en ek weet dit gaan my krag gee. Ek weet hierdie vat saad. Ek weet ek gaan oorwin en wat ek moet doen en die antwoorde gaan om my toe kom wanneer ek dit nodig het. So hou aan lees, hou aan jouself krag gee. Hou aan daai sonstrale trek sodat jy God kan weerkaats en nie vandag Here ek wil dit doen nie, maar Here U wil. Ek het nie 'n doel nie. Ek is hier om U liefde te weerkaats vandag. Ek is hier om die sonstrale in die donkerte te wees, om U te weerkaats. Nie vir myself nie, maar vir die Here.
dieselfde soos John the Baptist. Hy het gesê, ek is nie waardig om Jesus' skoene vast te maak nie. Ek is hier om die pad regheid te maak vir die Here. Ek is hier om te doen wat hy vir my gevra het. En waar kry ons ons antwoorde? Waar kry ons ons sukses? Waar kry ons ons krag vandaan? Joshua 1 vers 8. Keep this word always on your lips. Praat daaroor. Praat daaroor. Mediteer daarop. Hou dit in jou hart. Dan sal jy prosper en jy sal suksesvol wees. Skyn jou lig vandag. Weerkaats God se lig vandag. En ons mense wat dit regtig nodig het vandag. Ons het net asem as die Here vir ons daai asem gee vandag. Julle moet 'n mooi dag hê.